Goeiedag allemaal en welkom bij nog een week van Groeigroepen. Hopelijk is jullie nou al goed ingeburger in die idee van een gelijkenis en kon jullie al goede gesprekken hee. Ek moet erken, ek sit bietjie met angstigheid in mij, want ek weet dat dit, mens wil eigenlijk die dominee vir jou sê, hier is hoe dit is en je moet het zo verstaan en klaar en ek los jullie elke week so met een oop einde dat jullie zelf daarover sal praat en zelf een conclusie sal trek. Ek hoop jy kan daarom ook rustigheid krijgen. En dat jy verstaan, dit is hoe een gelijkenis van die begin af bedoel was om te wees, dat jy self die betekenis daarin sien. En ek het vir myself ook maar net gesê in die proces, ons moet die Here en die Gees vertrou. Ons gaan net die saak op die tafel sit, ons gaan net die gesprekke daar so sit, maar hopelijk, nie net hopelijk nie, ons weet, die Here gebruik elkeen van julle in elke gesprek en dat daar gesê sal word, wat daar gesê moet word. Hoop dit is ook hoe julle dit beleef. Ons gaan hierdie week aan deur die volgende gelijkenis te doen. Ons praat bietjie oor die gelijkenis in Matteus 13. Twee kort gelijkenisse oor die skat wat in die grond begrawe is. En ook die parel, die handelaar waar die parel kry. Dis ek, die opskrif daar soos drie klein kort gelijkenisse. Maar ek gaan nou net met hierdie twee werk. Hopelik kon julle dit al deurlees. As jy nog nie dit deurgelees het nie, pause die video, lees het rustig deur. Praat dit as groep saam deur. Vra wat is die dinge wat vir jou uitstaan, vra wat is die dinge wat jy wil bydra, al wat soort van dinge, en wanneer jy reg is, bly weer die video. So, as jy nou die play-knopje gedruk het, wil ek sommer begin deur onmiddellik een story uit by eie lewe uit te vertel. Hierdie is toch een story kursus. So, toe ek in my lewe deurgegaan het, en ek uiteindelik by die troufase kom, ek het lang met my vrou uitgegaan, sien my nou uitgegaan, ons is so 4 jaar wat ons uitgegaan het, en ek het eintlik vroeger al geweet, ek gaan met hierdie vrou trou, en so op een stadium begin ek en sy so baie versigtig ringe kyk, en nou moet julle verstaan, ek het 0 inkomste, ek is een arm student, in my kop was het so, sorry, en een ring is net een ronde ding, jy sit het aan, dit is die symbool, die betekenis daarvan, het hoef nie duur te wees nie. So ek het aanvankelijk, denk ek, budget gehad van R3000 vir die ring, en dis op hierdie punt waar al die vrouwens wat al trouring aan hulle vingers sit, en denk ek, daar is geen manier hulle met my sal trou nie. Goed, nou so stap ons, dit is wat ek aanvankelijk in my kop gehad het, en ons stap by een winkel in, ek en my vrou, Browns, groot fout, en die verkoopsdame sien my kom een myl weg, en uiteindelik pas ons een paar ringe aan, maar met die gedachte van, ons gaan net nou die ring self laat maak, en Simonie het so een paar ringe na kop gehad, van wat sy eerste wou kyk, en sy sit die ring aan, wat sy self wou kyk, en ja, is fijn, sy sit hom aan, en sy het die andere een vinnig uitgekies ook, maar die verkoopsdame bring toe een derde ring. En toe sy die ring aan Simonie sy vinger sit, en die ligte was natuurlijk strategisch korrek gewees, en die size, die grootte daarvan was perfect gewees. Toe Simonie daai ring aan haar vinger sit, toe is daar net een gedachte wat deur my kop gaan, en dit is, ek is geskroef. Want geen ander ring gaan werk nie. Hierdie is die ring. En wat se bank ek ook al moet beroof, ek moes uiteindelik toe nou baie geld gaan leen by my pa, en ek moes een klomp ander planne maak met my geld, maar dit was die regte ring. Ek het in die oomblik geweet, hierdie is dit. En dit is nogal min net een mens vel in my leven, dat ek dit beleef, waar jy net 100% sekerheid het, hierdie is nou die regte ding om te doen. Hierdie is nou die regte besluit om te neem. Hierdie is nou die regte ding om te koop. Dis minne daai sekerheid kom. Mens het maar altyd onsekerheid. In daai oomblik het ek geweet, daai is die regte ding. Vertel die story, want dit is in essensie wat hierdie twee gelykenisse oorgaan. Die skat in die grond en die parel wat die handelaar kry, het albei hierdie ding van toe hulle dit teekom, toe weet hulle, toe is daar nie onsekerheid nie. Maar net ek reeds die vorige week gesê, as jy een gelijkenis lees, dit wat dit een gelijkenis maak, en wat jy elke keer moet vra, is, wat is die verrassing?
Wat een gelijkenis vertel een story, en elke keer is daar een crux, daar is een twist, daar is een ding wat je moet laten denken. En als jij niet dit ziet, nie, dan mis je waarschijnlijk die punt van die gelijkenis. Want al die gelijkenissen van Jezus, die daai intentie gehad dat die hoorders, die oorspronkelijke hoorders, 2000 jaar terug, zou zeggen: Jezus is een verrassing. So wat is die verrassing? Die verrassing in die gelijkenissen is dat die vinder, die persoon wat dit krijgt, wanneer hulle hierdie ding ontmoet, raakloop, die skat in die grond en die parel, dan verkoop hulle alles. En dis die deel wat vreemd is, wat skokkend is, wat een verrassing is en wat ons niet verstaan nie. Want logisch gesproke sê dit toch voor ons, als ons een skat krijgt, daar's niks wat alles van ons vra nie. En daar's min dinge in hierdie lewe waar jy al jou besittings sal verkoop vir daardie een ding. En toch zekerlijk sit jy nou en dink, as jy nou logisch dink, wat se skat gaan jy in jou kop kry, wat se skat gaan jy kry wat al jou besittings gesamentlikse waarde oortref? Waarschijnlijk nie. Waarschijnlijk sê, en vooral een parel, jy sit en dink, sjoe, wat is een parel wat jy al jou besittings kan verkoop? So dit is die skokkende hierso, en dis die vraag wat ek hoop op die tafel is, is wat is dit wat jy sal alles voorgee? Alles verkoop. Wat, en wat is die omstandighede wat jy dit sal doen? En maak dit sin, is dit een billike versoek, of een billike ding wat ons ook dan nou kry uit die tekst uit om te doen? So, weer eens, jylle kan self besluit, en die gesprek vat waar hy wil gaan. Ek wil net een paar dinge op die tafel sit, dalk net vir interessantheid. Eerste ding is, wanneer die skat in die grond gekry word, dan sit ons en dink by onself, kon hierdie ou nie maar net eenvoudig die gat gegrawe het, die skat gevat het en daarmee weggeloop het en hoekom het hy nodig gehad om alles te verkoop? Interessant in daai tyd, hulle het 'n baie sterk finders keepers reël gehad. So, ons moet nie dink hulle het dieselfde reëls of speelveld gehad as ons nie. Wat ons vandag dink as mooi, goed, moraal, slim, soet, al die soort dinge, was nie in hulle wereld diezelfde nie. Hulle het met ander waardes geleef en ons moet nie ons waardes op hulle afforceer nie. So, hulle waardes in die tijd was finders, keepers. So, as jy dan kry, is dit joune. Jy het nul verpligting om die ware eienaar te gaan soek. En dit in die tijd, maar eintlik maar nog steeds in vandagse tijd is, was eintlik nogal een algemene ding gewees. Mense sou skatte in die grond begrawe, want baie dikwels as daar oorloë was of daar was gevaar gewees of wat ook al, dan het jy gedink laat ek eerder my skat begrawe en as ek terugkom kan ek het weer kry. Baie dikwels het die mense net eenvoudig nie teruggekom nie. So daar was nogal 'n algemene gebruik om 'n skat in die grond te begrawe en dan as dit nooit geëis word nie, dan is daai skat kon ander mense dit natuurlik nou kry. Okay, so dit was eintlik 'n algemene ding. Maar hoekom verkoop hierdie man dan nou al sy ding, hoekom het hy nie die skat gevat nie? En die rede daarachter was, die wet in daai tyd, of die reëls van hulle speel, van hulle tyd was gewees, as jy iets beweeg, dan neem jy eienaarskap daarvan. So, dis fair enough, jy kan dit, as die oomblik as hy die gat gegrawe het, dit vat, en het beweeg, dan is dit syne. So, dit is finders keepers. Maar, as hy dit doen, terwijl hy aan diens is, en hy kry hierdie skat op die eienaarse grond, waarin hy nou werk, dan die beweegwet daarvan sê, omdat hy dit doen aan diens, en hy beweeg namens sy eienaar, is hierdie skat eintlik dan nou die eienaar van die grond se skat. So wat doen hierdie man? Hy gaan verkoop alles wat hy het, en hy doen die technisch correcte ding, en hy koop die grond by die eienaar, en eers toe hy die skat beweeg, het hy eienaarskap daarvan geneem. Wat is maar net sommer net interessantheid vir jou, om dalk net oor die context te dink, dalk is daar 'n paar gedagtes wat by jou loskom, as ek hierdie vir jou verduidelik. Maar wat ons dus uit hierdie situasie uitsien is, hierdie man doen toch die regte ding, hy skuif nie die skat nie, hy los dit net daar en hy verkoop alles wat hy het om hierdie skat te kan kry. So iets van hierdie skat het hy die moeite werd gemaak vir hom. Dis die eerste story. Tweede story oor die parel
is ook voor ons interessant. Hierso is het, die eerste story was, die ou het per ongeluk by hierdie skat voorbij gekom. Hy het nie geweet die skat was in die grond begrawe nie. Dit was per ongeluk. Het was, gelukkig geweest vir hom, dat hy die skat gekry het. Die handelaar van die parel het daarvoor gesoek. So jy sou eintlik sin dink, maar die parelhandelaar sou daarom weet wat hy moet kry en min of meer die pryse. En net vanaf weer 'n paar interessante goedjies hierso wat dalk gesprek kan losmaak. Eerste ding is, 'n handelaar was nie 'n positiewe beroep gewees in daai tyd nie. Net soos vandag, van baie opsigte van vandag, het hulle geleef in 'n wêreld waar hulle praat van die Engels is limited goods of beperkte goedere. Met ander woorde, die koek is net so groot. En as ek 'n stuk van die koek vat vir myself, dan ontneem ek iemand anders 'n stuk van dieselfde koek. So daar's ons nie onbeperkte goedere nie. So dit beteken 'n handelaar, hoe 'n handelaar 'n lewe maak is hy vat goeders by ander mense en hy verkoop dit dan nou vir 'n wins. So daai wins wat hy kry is iemand anders se geld wat hy eintlik vat. So baie mense, Cicero byvoorbeeld skryf oor 'n handelaar in hy sê dit is die laagste beroep wat jy kan kry. Hy 'n handelaar verneek net mense en vat by hulle goeders wat nie hulle na hulle toe kom nie. En dit was in die Joodse tradisie presies net so gewees. So 'n handelaar was 'n slegte ding. Dis baie interessant dat Jesus sê die koninkryk van God is soos 'n handelaar wat 'n parel kry, want jy moet onmiddellik sê die koninkryk van God moenie eintlik soos 'n handelaar wees nie. 'n Handelaar is 'n slegte ding. En tog is dit wat Jesus sê. So hierdie is die skokkende deel, die volgende skokkende deel in hierdie gelykenis. Maar wat doen hierdie handelaar? Hy kry die parel. En 'n parel was die een van die kosbaarste dinge in daardie tyd gewees. Dat ek dink daar was gepraat van Kleopatra se het so 'n parel halsnoer gehad wat sommige mense nou sê. En as jy dit in vandag se tyd sou in geldwaarde omsit dan skat die ouens was so $300 miljoen gewees wat hierdie parels alles in totaal sou gekos het vandag. So, parel was baie waardevol gewees. Maar wat is die interessante ding van hierdie gelykenis? Hierdie handelaar, wat eintlik 'n oneerlike ou is, kry dit waarvoor hy toe nou wel gesoek het, 'n kosbare parel, en onmiddellik besef hy, maar hierdie parel is alles werd. En in plaas daarvan om oneerlik voor te gaan en net 'n deal te probeer maak, gaan verkoop hy alles wat hy het. Hy gee alles wat hy het weg om hierdie parel te bekom. Een van die interpretasies dan nou van as jy hierdie raak sien, is dat die mense sê, dalk is die bedoeling van hierdie gelykenis, dat wanneer jy die koninkryk van God raakloop, wanneer dit in jou lewe kom, dan maak dit van 'n oneerlike handelaar 'n goeie, getroue, eerlike mens. Ek weet nie of hierdie oortuigende argument is vir jou nie, maar dit is 'n manier om daaroor te dink. Ek dink die punt vir my is, ek daarna sin en kyk, is die volgende dinge te sien. Die eerste ding is, wanneer die koninkryk van God oor jou pad kom, wanneer jy dit beleef, dan weet jy dit. Dit is 'n duidelike ervaring van God is hier besig. Hierdie is die regte ding om te doen. Hierdie is waar ek nou moet wees. Daarso is 'n duidelikheid. En partykeer kom dit per ongeluk oor jou pad en loop jy dit raak by 'n partytjie of by 'n kuier of by allerlei plekke wat nie die kerk is nie en dan besef jy maar hierso is die koninkryk van God, dan weet jy dit. En ander kere gaan soek jy dit en wanneer jy dit kry, dan verander dit jou, dat jou lewenswyse sou verander, dat jy anders dink oor die lewe. Maar die laaste en die moeilike deel hiervan is, wanneer die koninkryk van God oor jou lewe kom, dan besef jy dit verg alles van jou. En dat jy nie net 'n gedeelte van jou lewe kan opsy sit vir die koninkryk van God nie, dit verg alles van jou. Maar dan is daar ook altyd 'n vreugde om hierdie alles wat jy moet prys gee, daarvoor te gee, want jy weet, dit wat jy kry, dit wat jy beleef, is waaroor die lewe regtig gaan. Ek hoop jy het ietsie om oor te gesels, lekker kuier, lekker gesels, praat volgende week weer.